let you in. All the way to the scars beneath my skin. You don't look away cause you understand. And you hold my heart with a channel. Hallo julle, baie welkom by die derde en laaste boodskap in hierdie Pinkster reeks waarvan die tema kopskuive is. Ek is bly jy is ingeskakel om saam te leer en te groei en te ontdek. Onthou ook om julle foto met die sop vir Ilana te stuur. Terwyl ons so sit of staan of lê, kom ons praat met ons Here, kom ons bid saam. Heilige Gees, dankie vir die wonderlike voorreg om vanaand verder oor u werking en u wese ook te kan leer. Dis groot genade om saam met ander gelowiges in hierdie Pinkstertyd weer te kan groei. Kom met nuut skepping werk, kom verander ons, kom maak kopskuiwe soos u dit nodig vind. Ons eer u. In naam van God die enig Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Nou julle, daar is so baie dele en aspekte aan die werking en aan die persoon en aan die wese en aan die godheid van die Heilige Gees. Ons kan baie lank praat oor die Heilige Gees as ons leidsman, as ons trooster, as ons leermeester. Ons kan baie praat oor sy persoon, oor sy wese. Ons kan baie sê oor die rol wat hy speel en sy werking wanneer ons met die Bybel besig is, wanneer ons bid. Ons kan baie lank praat oor die werking van die Gees wat Jesus Christus in en deur ons openbaar en in ons van Jesus en sy lering getuig. Ons kan lank praat oor die Heilige Gees wat ons toerus vir ons doel en ons werk en hoe hy bekering in mense werk. Ons kan baie lank praat oor hoe die Heilige Gees geestelike groei in ons na vore bring. Ons kan lank praat oor die vrug en die gawes van die Gees. Dis onmoontlik om in een reeks, in een Pinkster alles aan te raak. En ek dink dis vir onsself goed om ons voortdurend ook te skool in die Heilige Gees se werk en se wese en se persoon as God. Maar daarom kyk ons in hierdie spesifieke reeks, daarom handel hierdie spesifieke reeks oor die Heilige Gees se werk in ons denke en die kopskuive en die verandering wat die Heilige Gees daarin bring. Want al die dinge wat ek genoem het nou oor die Heilige Gees, begin op die ouende van die dag by ons denke. Wat ons glo en nie glo nie, wat ons verstaan en nie verstaan nie, wat ons kan inpas by ons raamwerk en nie kan inpas nie. En ons moet tog nie dink dis iets wat ons nou nog nooit van gehoor het, hierdie kopskuive en hierdie werking nie. Dis eintlik iets waarmee ons daagliks te doen het, wat ons almal al ervaar het, iets wat elke dag gebeur. Dit is daai oomblikke waar ons begin agterkom, maar daar's verandering in ons, daar's groei in ons. Ons waardes, ons beginsels lyk meer gelykvormig aan Jesus en sy lering. Ons begin anders klink en dink en praat. Ons verstom of verras onsself eintlik hoe ons situasies hanteer, hoe ons vergewe, hoe ons meer vrygewig is in ons liefde, hoe ons verhoudings beter lyk. Al daardie dinge is die vrug van die werking van die Gees in ons denke, wanneer ons hom toelaat om kopskuive te maak en in ons denke te begin. Dit gebeur ook stelselmatig, tree vir tree. Soms vat dit nogals lank. Dis 'n persoonlike pad wat elkeen van ons met die Heilige Gees stap, 'n persoonlike pad van transformasie en dit gebeur oor tyd. Dis nie asof mens nou dit besluit en nou jouself oop stel of jou denke onder beheer van die Heilige Gees plaas dat mens oornag totaal en al verander in daardie nuwe mensheid of in 'n nuwe persoonlikheid in of wat ook al nie. Ons moet ook nie teleurgesteld wees as ons begin met die pad en dit nie dadelik gebeur nie of dink die Heilige Gees is nie in my aanwesig of wil nie of kan nie in my werk nie. Ek het al so baie lesings oor die Heilige Gees bygewoon en boeke oor die Heilige Gees gelees en dan dink ek by myself, waarom ervaar ek nie daardie aspek nie? Waarom het ek nie daardie ervarings rondom die Heilige Gees nie?
En dan kom ek agter, ek wil daardie ervarings hê. Ek wil ook dit in my lewe ervaar, maar my denke wil ek amper sê is nie reg nie. Die Heilige Gees moet daardie ervarings bring, maar deur my denke. En dis hoekom ek dit nie ervaar nie. Die Heilige Gees moet eers beheer oor my denke kan hê sodat hy dit kan werk deur sy denke in my. My denke en die Heilige Gees se denke oor daardie spesifieke area, kom ek dan agter, het nie ooreengestem nie. Die verandering moet by my denke begin. Die Heilige Gees byvoorbeeld as leidsman wat ons in ons lewens lei, wil ek sê kan ons net effektief lei in die rigtings waarin God ons wil lei, as dit by ons denke begin en as ons denke onder sy beheer is. Hy kan amper nie leidsman wees as ons denke ons in ander rigtings lei en in stryd is met die rigtings van sy leiding nie. Hy kan amper nie trooster wees as ons denke nie sy denke is nie, as dit nie by ons denke begin het nie. Ons het die Heilige Gees ontvang en die Heilige Gees is gestuur om Jesus se werk in en deur ons te kom voortsit totdat hy weer kom. Die Heilige Gees besit al die krag en al die potensiaal en al die vermoë vir alles wat nodig is om ons daarby uit te bring. Jesus het gesê, ons gaan nog meer en groter doen as wat hy gedoen het, want die Gees gaan dit deur ons doen. En dit is hoekom ons die Heilige Gees ontvang het. So ons het die kanaal geword, die huis, die tempel, die kanaal geword, waarin die Heilige Gees kom woon en dit deur ons kom laat vloei, deur ons kom laat gebeur. En ons denke kan 'n blokkade wees daarvoor. Die Heilige Gees se beginpunt van sy werk en sy wese is ons denke en dis waar kopskuive moet plaasvind sodat ons denke gevorm en vernuwe word om te kan dink soos wat God wil hê ons moet dink, want dit is waar alles begin. Ons kan baie getrou by Bybelstudies of by eredienste, of by groepe en bedieninge instap. Ons kan baie getrou besig raak met persoonlike Bybelstudie en persoonlike gebed. En ons kan dit doen met die gedagte dat dit wat nou gaan gebeur is alleen en al primêr vir myself. Vandag moet ek hoor wat ek wil hoor. Vandag moet 'n teologie oopgebreek word wat by my wêreld, by my gedagte inpas en wat my amper laat goed voel. Vandag wil ek groei om daarop te kan staan dat ek 'n groot en diep gelowige is. En gewoonlik as dit ons denke is, gewoonlik as dit ons ingesteldheid is, dan vind daar eintlik nie kopskuive en leiding in die werk van die Gees plaas nie, want ons werk met ons eie denke en wat ons graag wil hoor en wat ons graag in ons lewens wil hê, met die gevolg is dat ons by daai geleenthede uitstap onveranderd en sê maar ons het vandag byvoorbeeld niks gekry nie. Maar as jy instap met die gedagte dat daar iets groots en dinamies gaan gebeur, dat jy nou deel is en betrokke is by 'n tydstip waar die Heilige Gees dinamies gaan kom werk, lewegewend gaan kom werk en in my denke gaan begin en kopskuive gaan bring, wat nie ter wille van myself en my eie voordeel is nie, maar dit is vir my, maar is ter wille van God's eer in sy koninkryk, dan lyk die uitkoms gewoonlik heeltemal anders. Dan lyk ook my betrokkenheid en my gesindheid en my diens en my gewilligheid ook heeltemal anders. Die fokus verskuif heeltemal weg van onsself af, weg van ons voorkeure af, na suiwer wat God in en deur ons wil doen en vir ons wil sê deur daardie bepaalde woord of boodskap. Ons moet werklik begin glo in ons lewens as gelowiges, as kinders van die Here. Ons moet werklik begin glo en dink en onsself herinner dat die Christelike geloof en die Heilige Gees wat binne in ons woon
onsaglik dinamies is en dat ons deel is en betrokke is by 'n onsaglike, ontsettende, dinamiese geloof omdat ons die Heilige Gees binne in ons het wat dit doen. Dit is so nodig dat die Heilige Gees ons denke kom verander en die nodige kopskuive bring in die groot en in die klein aspekte van ons lewens. Ons is met die Gees deurdrenk en hoe meer ons van ons denke en ons lewens onder beheer van die Gees stel, hoe meer die Heilige Gees van ons denke en ons lewens onder sy beheer neem, hoe meer oorgegee ons is, hoe meer dinamies en effektief raak ons gelowiges en raak ons kerk in die koninkryk in die wêreld. Die Heilige Gees werk in ons geestelike lewens. Hy werk in ons verhouding met die Here Jesus. Hy werk in ons gebed. Hy werk in ons besig wees met die Bybel. Hy werk in ons verhoudings met mekaar en met onsself, met ons naaste. Hy werk in ons waardes, ons beginsels, ons oortuigings, ons idees, ons opinies. Hy werk oor die dinge. Hy werk in die dinge waarop ons gefokus is. Hy werk in ons perspektief, in ons lewensbeskouing, in ons lewensuitkyk, in ons toekomsdrome, in ons emosies, in ons dade, in ons keuse, in ons beroepe, hy werk in ons gesinne, hy werk in ons planne, hy werk in elke detail aspek van ons lewe. En dit alles begin by ons denke. Wat ons glo van hom, van Christus, van die Heilige Gees, wat ons verstaan van die Bybel, dit alles begin by ons denke. En al hierdie aspekte moet onderwerp wees aan die Heilige Gees se wese, se godheid, sy werk om op 'n plek te wees waar dit aan sy nuutskepping en verandering kan deel hê. In al hierdie aspekte moet ons die Heilige Gees toelaat om kopskuive te maak en kopskuive en verandering in ons denke te bring sodat dit alles God sal eer en tot voordeel van God se koninkryk sal wees. Die vraag is dus of ons onsself oopstel en gewillig is om onsself te plaas onder hierdie proses en werking van die Heilige Gees om sodoende van ons effektiewe gelowiges, effektiewe gemeentes, effektiewe kerk te kan maak in God se koninkryk in die wêreld. Ons kan dalk vra, maar hoekom is kopskuive juis nou nodig op my ouderdom? Ek's bang vir verandering, ek's bang vir vernuwing en dalk beteken kopskuive verandering. Ek bedoel, ek ken my Bybel en ek ken God soos wat ek dink ek ken hom en ek doen my kerk en gemeente wees soos wat ek dit doen en ek is tevrede met my kerk soos wat hy nou is. Solank die gemeente net bestaan totdat ek eendag elders iewers gaan aftree, hoef daar niks te verander nie, hoef niks vernuwe te word nie. Vriende, en dis seker nie verkeerd nie, maar daar lê 'n koninkryk en wag. Daar lê 'n wêreld en wag. Daar lê 'n verlore wêreld en wag wat Jesus Christus so nodig het. So nodig dat dit veel belangriker is, wil ek sê, as wat ek en jy uit die proses uitkry, as wat my en jou gemak wil hê in die proses van gelowige wees, van gemeente wees. Baie van ons dink kerk en koninkryk en gemeente wees gaan oor 'n sonoggend in 'n erediens. Daarom is ons so daarop gefokus en as ons oor kerk praat, dan gaan dit daaroor. As ons oor ons besluite of ons voor of afkeere praat, dan gaan dit oor daai uur op 'n sonoggend, asof dit kerk is, asof dit gemeente wees is en ons doel en ons roeping is, asof dit die begin en die einde is, terwyl dit maar die kwart van 'n druppel in 'n baie groot emmer is. Vriende, die werk van die Heilige Gees is so groot, is so dinamies. Om te redeneer soos wat ek nou gesê het,
en te redeneer dat ek genoeg weet en genoeg het en in 'n gemaksone is om te sê, weet jy, U Heilige Gees, ek wil U gewillig wees, ek wil nie oop wees vir U werk nie. Moet dit nie kom doen nie. Ek bly eerder in 'n gemaksone en ek bly eerder minder effektief in die koninkryk, maar om nou met kopskuive te besig te wees, gaan nie vir my werk nie. Om nou 'n ander doel of 'n ander rol of 'n ander verstaan van God in te neem, gaan nie nou vir my werk nie. En die hartseer van dit is, daar bly soveel mense weg van Jesus af. Daar lê 'n verlore wêreld wat Jesus nie ontdek nie. Soveel mense dwaal en dwaal weg en dwaal af. Die vraag is nie hoe kan ek meer van die Heilige Gees in my lewe ervaar nie. Die vraag is baie eerder, hoeveel van my lewe, hoeveel van my denke is ek bereid om onder die beheer en in die beheer van die Heilige Gees te plaas. Die Heilige Gees het gekom om ons dinamiese gelowiges, dinamiese gemeentes, dinamies kerk te maak met effektiwiteit vir ons doel en in die koninkryk in die wêreld wat God wil hê ons moet inwees. Die Heilige Gees het gekom om ons aan die brand te steek en om toe te laat om dit te doen en dit deur en in ons te doen, gee die grootste eer aan God die enig Vader, Seun en Heilige Gees. En ek wil afsluit met die ou en die gesoute raad vir hierdie werking, vir hierdie proses waarin die Heilige Gees ons wil inlei van kopskuive en van verandering in ons denke en vernuwing. Dit begin ongetwyfeld by stilte. Ek en julle wat stil word in die teenwoordigheid van God Drie-enig. Dit begin by 'n commitment om daagliks 'n stukkie van jou tyd doelbewus vir God te gee. Jy, stilte, die woord en gebed, dalk ook met 'n boekie en 'n pen. Dit begin waar ons met die Heilige Gees praat. Spreek die Heilige Gees aan. Noem hom op sy naam. Erken hom as God in jou lewe. Erken sy nabyheid, sy teenwoordigheid in jou lewe en eer hom vir die feit dat hy God is. 'N Pel van my wat 'n diep charismaat is, spot my altyd en sê, ja, julle NG Kerkers ken mos nie die Heilige Gees nie, julle noem hom nie op sy naam nie. En dan lag ons altyd so lekker, maar praat met die Heilige Gees en nooi hom in die detail van jou daaglikse bestaan en lewe in. Noem hom op die naam, erken hom, vriende. Dis so belangrik. Smeek hom om in jou denke in te kom en begin met nuutskepping en die nodige kopskuive. Doen dit daagliks. Praat met die Heilige Gees oor jou gebedslewe, oor jou Bybelstudie, oor jou lewe as gelowige, jou rol in die koninkryk, jou rol in die plek van gemeente wees, jou gawes, jou talente, jou vermoëns. Gooi jou diepste geheime voor die Heilige Gees oop en vertel hom van jou diepste geheime en jou diepste gedagtes en jou diepste emosie. Gooi dit voor hom oop. Erken hom in elke tree vir die res van jou dag. Want waar jy gaan, daar is die Heilige Gees tog. Ons kan nie die Heilige Gees by die huis los as ons iewers gaan nie. Hy is voortdurend in ons. Hy gaan staan nie eenkant as ons met die dinge van die sondige wêreld besig raak nie. Wees daarom ingestel en herinner jouself voortdurend dat die Heilige Gees in jou is. Luister fyn en probeer onderskei na wat hy vir jou wil sê, in watter rigting hy jou wil lei, en wees dan met fyn gehoorsaamheid en onderskeiding gehoorsaam aan die werk van die Heilige Gees, wat alles by ons denke begin.
Dankie dat jy ingeskakel het in hierdie Pinksterreeks. Dit was lekker om saam met julle te groei en te ontdek en te leer. Mag die Heilige Gees met hierdie werk in jou en in my besig wees, sodat ons effektief gelowige gemeentes kerk kan wees, totdat die Here Jesus weer kom. Lewens kan leef wat God kan eer in alles wat ons doen en sê en dink. Amen. Mag die Here vir julle baie goed wees.